Ek nooi vir Monty en vir sy ma en vir sy suster en ek dink Ellen was saam en my ma en my broer na my eerste musical. Ek dink was Constantia, die groot Constantia se 200ste jaar sy herdenking en hulle het toe die Joseph Stone, die Eon groep gevra om 'n musical op te voer. En ek het toe 'n rol gekry in die musical Law of the Vine. Ek het 'n predikantrol gespeel. Nou vat ek vir Auntie Tilly daar kom met die lakspak met Cyril en Monty en ek dink Poppy was saam en Ellen is in hulle kar en in Mia, my broer, hy en my ma en ek dink my susters is in hulle kar. En nou is ons gaan kyk ons nou die musical. En ek hoor so onderlangs hoe brom my ma. Nou my ma is mos hoog bekeer. Sy is van die Pentecostal kerk af. Reg, so die dinge wat nou hier aangaan is nou nie vir haar nie. En ek hoor hoe onderlangs brom sy, hoor hoe onderlangs brom sy, maar ek gaan aan, ek speel, ek sing, ek geniet dit. Na die musical kom ek na die Tilly toe en ek vra die Tilly, hoe was die musical? O, sy is so trots op jou, my kind, dat jy nou van haar van Welkomastyd gekom het en op die stage op Constantia, grote Constantia, kan perform. Ek is baie trots op jou. Oeh. En nou gaan ek na my ma toe. Nou staan Monty langs aan. Nou hy weet hier gaan 'n ding kom. Nou vra ek vir my ma, "Mami, en wat dink mami toe van die play?" En my ma sê, "Van die duiwel af. Sy moet jou hart vir die Here gee. Sy moet jou siel verkoop vir die dinge nie." En Monty gaan aan die lag en vir die res van my lewe moes ek gehoor het, "Van die duiwel af. Jy moet jou hart vir die Here gee. Jy moet nie jou siel nie vir die stage verkoop nie." So my ma het absoluut niks gedink van my stage performance nie, terwyl Auntie Tilly baie baie trots was op my stage performance. En dis die storie van die musical. Baie dankie.